Away, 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 away. Is alweer Josie B. En is alweer Diali B. Kyk, jy is alweer terug met 'n nuwe episode van No Expectations 7160. Ons weet, ons weet. Jy weet, Ek weet definitief. Ek weet ook. Ons het vir julle laat wag. En dis maar net wat daai tipe manne doen. Nie daai. Maar even fisies raak kyk hoe lank. O ja. Hoe lank, hoe lank. Ek kan nou nervous van my. Okay. Ja, ja, Wag, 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 wag. ja. Waar heb je begon? Waar is die ding weg? Jy het anders unsubscribe ook. I'm sorry. Ah, is 'n lafsaakie, my boy. Wat is dit? 2 months ago. Hy kind, Nee, sorry hy man. kind kry 'n tande nou. Van ons kant af. Baie. Hoe sê mens baie jammer. Hoe sê jy baie jammer? Nee, baie jammer. Verskriklik jammer, man. Oh, ja. Nee, ek is Nee. sorry. Dis hoekom 'n man nie jammer sê nie, want dit voel nie lekker nie. Maar nee, ons vra om verskoning Vir die lang wag. vir die lang wag, ja. En ek het nie 'n rede hoekom ons lank gewag het nie. Okay, Die rede is die rede hoekom ons in die eerste plek ook lank gevat het om te begin met die ding. Is ons maak net die tyd. Ons maak net die tyd daarvoor nie. Ons kan nie sê ons het die tyd nie. Ons dan sê ons maak net die tyd daarvoor nie. Maar maak nie verskoning sê ons val in ons Ek skuld. wil net gesê, ons wil nie die rede gee om verskonings te maak nie. So mense wag, ons het daar baie gekry al. Wanneer drop julle weer? Jo. Is julle is nou stil, jong, of wat gaan nou weer aan? Ander mense skel. Skel, soos al ons families, die mense wat ons naaste aan ons skel vir ons. En ons maak nou net nie 'n movie, maar Ja, so in 'n way het dit 'n man bitter 'n lekker laat voel, want hy wys daar was 'n impak wat ons gemaak het. Maar ons net dankie vir die mense wat vir ons so gevra het en aangekap het en getuister het. Wanneer drop julle weer? Ek wag nou al heel tyd en ek sien nog niks. Vir ander mense is dit iets om te kyk as hulle niks het om te doen nie. So ja. En die mense wat dit wat so 'n man soos gevra het, is unexpected. Dit is As so, mense ja. wat jy nie sou verwag het sal jou podcast kyk of sal belangstel in dit nie. Het wys maar net dat daar is mense nuuskierig om ons content te sien. Nie dat ons die beste content erop nie, maar ons is dankbaar vir die support, man. Ons was nog op pad na 100 toe, Ons was meneer. op pad na 100 toe, Maar ja. hopelik kan ons nou hier vanaf kan aanbou. Al gaan dit vat dat ons 2 op 'n dag gaan skiet. So as ons miskien dieselfde klere gaan aan het op 2 video's, Ons ruik different. Nou, ons ruik different. Ons gaan spuit of whatever. Alweer, So, alweer. ja. Net om weer Ja, in te volgende val. weer. Ons wil net 'n paar goedjies noem soos wat ons beplan. Ons weet nog nie hoe alles in plek gaan loop nie, maar ons het 'n paar planne wat ons op die podcast wil doen. En een van daardie goedjies is ons gaan soos meer vlogging video's ook drop. Soos die laaste video wat ons gedrop het was die kamp se video en ek dink mense het dit gelike. Ja, ons het nog as baie support daarop gekry. En nadat ons so skepties gewees het oor die, Omdat, oor die, ja. om sulke goed te post. Ons het baie meer views en likes gekry in 2 dae as wat ons gekry het in die eerste video wat 'n maand gevat het. So ons sien die groei, ons waardeer dit. Ons maar nou net ons waardering aan julle toon deur vir julle aan mekaar video's te Soos vir al vlogging video's te doen. So ons gaan 'n bietjie meer vlogging video's doen, so waar ons soos aktiwiteite gaan het. En dit gaan meer soos wees soos ons gaan uit miskien. Maar ons as maar net soos die idees wat ons het waar ons miskien uitgaan, gaan eet, nuwe goed gaan try, bietjie ander gaming aktiwiteite gaan doen en so. En met dit gaan ons 'n ander karakter vir julle ook Bekendstel. introduce, ja. Is 'n vriend van ons wat ons gaan bekendstel, ons gaan nou nie die naam gee nie. Maar ons het nou met daardie vriend gepraat dat hy saam met ons by daai aktiwiteit Hy is bietjie skaam, maar ek dink hy behoort toch uit te wees. Maar hy is net so simpel soos ons. So hy weet wie hy is. So ja, daai het ons in die pipeline. Ons moet net lekker beplan hoe ons dit gaan doen en hoe gereeld ons dit gaan doen. En dan is die ander ene, ons gaat 'n ander channel oopmaak. Maar voor ons daar kan kom, moet ons gou eers te leer om consistent te wees op die ene. Maar die ander channel wat ons wil oopmaak, gaan meer gaan oor musiekreactions of reaksies. Ons gaan ons opinie gee oor die tipe musiek wat uit is, local artists verkieslik gaan ons doen. Soos ons gesê het, ons wil exposure gee. Ons wil probeer teruggee aan die manne wat actually hulle werk insit en die harde werk doen. So ja, daai is iets anders wat ons wil doen, is om reactions te doen op musiek. So ons gaan vir julle meer inligting gee hoe nader aan die tyd dit kom. Want hy kan hy nog klaar beplanningkies en goedjies gedoen het. So ja, daai is maar die goedjies wat ons in store het. So hou aan met die support, asseblief. Ons kan nie groei sonder daai support wat hulle vir ons gee nie. Ja, ons doen dit nie vir geld of vir enige ietsie. Ek dink ons het begin leer hoe om die support te geniet. Hy was altyd iets waaroor ons skepties was. Hoe gaan ons react as mense nou so en so en so, maar ek dink ons het begin leer om dit te geniet. En is lekker om te sien mense interact, mense react, mense doen whatever. So ja, aan ons kant wil ons net sê baie dankie. Weer eens baie dankie vir julle support en dat julle nog altyd aanhou om vir ons te kyk. Kyk, my bro, Huh? hoe gaan dit nou gebeur? Soos in die laaste, vandat ons nou laaste gedrop het, tot nou toe. Kyk, dis 2 maande terug, meneer. En ek met 2 maande se stres aan jou verduidelik. Hy het ek nou moet doen, meneer. Ek dink dit gaan nog alright sover. Ek dink dit gaan nog alright. Enige nuwe verwikkelinge in jou lewe? Nog nie nuwe verwikkelinge nie, maar planne wat nog geëxecute moet word. So ja. Was daar, soos nou wat jy praat van stress, né? Was daar soos enige soos faktore of goed wat vir jou laat stres het nou in die laaste tyd? Ek sal net sê die stres wat ek gehad het, was meestal werkstres. Ek sal net sê is meestal werkstres. En dit is net, kyk jy, 'n man het mos nou 'n verwagting van jouself, né? En om nie sekere verwagtinge om dit te achieve is nogal stresvol. En dis hoekom kan ek nou sê ek like nie eintlik 'n expectation op goed sit nie, want No expectations. No expectations, no expectations. Maar ja, ek sal sê daai is die core van dit. Voel dit vir jou as jy wel soos vir jou dink jy sit vir jouself meer onder stres of is dit soos by eksterne entities wat vir jou meer onder stres sit? Ek sal sê 'n bietjie van al twee. Nee. Ek sal sê 'n bietjie van al twee, ja. Maar wat een is nou die meeste? Ek sal sê ek myself, daai ene is vir my die mees, soos hulle mos maar nou sê, jy jouself is jou grootste enemy. Jou grootste vyand, ja. Ja. So ja, en jou kant, meneer? Sorry, was iets gesê het nou. Nee, ek wil nog gesê het soos die stres wat ek meestal het, is goed wat ek op myself sit. Sien jy? As hy expectation wat jy op jouself sit, ja. Ah, sien jy, waar ek het net kon gechange het en nie daai stres op my gesit het nie. Maar 'n mens kan ook nie net so change nie. Ah, nee, nie. Change is 'n proses. Ah, nou nee, definitief. Soos ek bedoel, soos is goed wat ek fisies kan doen om daai hele situasie te verander miskien. Maar nou stres ek my uit. Nou het ek miskien nou soos Maar ek jy sien nie progressie. Ek Jy sien nie progressie. Nou slaap ek nie saans miskien of ek slaap swaar of is net my mind is oral en so. Maar ek miskien nou net soos tyd kon gevat het. Of ekstra meer effort kon ingesit het om net 'n ding uit te sort. Sien jy? So ek sal sê dat is nie net stres vir my wat ek op myself sit nie. Ja, is maar so soos ander entities wat stres byvoeg. Maar ek voel dat baie van die tye kan ek hy stres van myself af relieve. Sien jy? Kyk, jy, baie mense, ek weet nie of jy daar gehoor het nie, baie mense sê, hier's nou 'n ding wat hulle sê, Ja, ek moet dit kyk. Trust aan mekaar. Hier's nou 'n sê ding wat almal nou sê is "Trust the process." Trust the process. Is hy iets wat hy Vir my is dit hang af van die situasie, man. Kyk, ek stem saam met "trust the process". Nee, want kyk, as jy iets wil achieve in die lewe of as jy vir jou goals uitsit, nee. As min wat dat jy mense sal vir jou sê die proses of die journey na die goal toe gaan nie maklik wees nie. Maar jy underestimate daai. Ek Is dink so, ja. meeste van ons underestimate dat die challenges wat daarby gepaard kom. En as jy kom by 'n challenge, dan is dit vir jou soos niks kan nou die challenge uit die pad uit kry nie, sien jy. Dit is so, ja. As jy nou haar praat, is nie maklik om vir jou te sien dat dit die proses is wat jy moet deurgaan om by 'n achievement te kom. As jy in 'n situasie is. Dit is so, ja. Die moment jy verby hy challenge is, dis wanneer jy nou besef dat okay, dit is maar nou deel van die journey gewees. En dan soos find the calm in the storm. Het is so. Dit is so. Maar Soms soos is wanneer mens net rustig is, klaar gemors. Vir jou om nog te stres, sy gaan nie kan reg funksioneer. Sy gaan nie kan positief probeer bly nie, want sy stres. I mean, sê nie stres is altyd negatief nie, maar in hy oomblik is jou stres net negatief. Maar die moment jy kalm word en die moment jy net 'n stapie terugvat en gaan kyk na die situasie. Okay, die is my probleem. Hoe maak ek dit beter? Hoe change ek? Wat moet ek change om minder te stres? Om dit meer te manage. Om dit meer te manage, ja. Wat is dit wat ek moet doen? En ek dink hy is 'n issue wat almal min of meeste mense mee sukkel. Sy deal of sy wil nie aanvaar die feit dat sy 'n probleem het met stres nie. Né? Sy dink ek moet maar stres. Stres is nie goed nie. As jy goed kyk, dit 'n snaakse impak op jou wat jy miskien nie daai tyd sou besef. Stres is nie goed nie. En as jy kyk soos wat jy nou sê nou, nee. As jy stres in 'n situasie en dan gaan jy nie reg kan funksie nie, soos jy nou sê. So die way hoe jy jou stres manage binne 'n situasie gaan determine hoe jy uit daai situasie gaan kom. Verstaan jy? Dit is So daar was baie gevalle waar ek miskien nou ek is in 'n tight spot of ek is in 'n posisie waar ek is nou uit my element uit. Sien jy? Of ek is uit my comfort zone uit. Nou begin ek te stres. Maar dan fokus ek of ek fokus nie goed op hoe kontrol ek daai stres nie. En op die ou einde van die dag as sien jy net of dan besef ek ek is nou nie reg besig om dit reg te manage, die situasie reg te manage. As gevolg van daai stres wat ek opbou. Is maar dit 'n groot impak op jou functioning in 'n situasie. Dit is so, ja. Ons almal hanteer stress differently. En ek weet ons almal manage it differently ook. Sommige van ons manage dit glad nie. Ons laat dit net doodgaan. Dink jy om jouself te isolate van die probleem is 'n management tool? Nie altyd nie. Kyk jy, as die probleem by my is altyd so. As die probleem 'n persoon is, dan is dit fyn om jou te isolate. Sien jy? Maar as die probleem nie fisies is nie, dan dit is nie ander way om daarmee te deal, verstaan jy? So as jy nou vir my gaan uitstres ou, dan jy ek gaan nog lank sukkel. Ek spat. Maar mense isolate die probleem, alles is die fisies nie. Nou daai is die ignore probleem. die feit. Hy ignore die feit dat hy 'n issue het en hy is isolate. Sy Sy vergeet daarvan. Sy probeer vergeet daarvan. Sy deal daarmee nie, so sy isolate dit weg van die huidige nou. Yes. Of sy operate reg rondom het. Sy operate reg rondom het, maar hy gaan nie weg nie. Hy gaan nie weg nie. Sy stres nog altyd vir dit. Wat nou gebeur is, sy kry nou nog 'n Joshua by hy en nog 'n Joshua by hy Wag, en nog 'n hoekom is dit nou so? Ja, maar stres hoor. Dat 'n voorbeeld. Ek is nooit verkeerd nie, ouwe. Ek is nooit so Nou, probleem. daai stres my uit. Ek is Die nooit man is so probleem. nooit verkeerd nie. Ja, nooit so probleem, seker. Ek sal nie hy naam aanvaar nie. Kyk jy het net so sê ek het jou uitgestres. Sy het al, ja. Wat vir wat? Ken die man? Het julle ook die, ek dink almal het die vriend, man. Want almal het hy vriend. Hy reply nie vir jou nie. Au. Hy reply nie vir jou nie. Ahoy. Jy is in die middel van 'n solid chat. Maar die chat gebeur, ja, al oor 20 minute. En is al die volgende dag, as jy dit net môre, dan gaan sy aan. Nou, hy is mos nie. Het stres my uit, my bro. Sy weet ek is 'n man wat ek wil die goede nou lekker vertel ons nou alles. Maar Kyk jy. Ja, En hy is een van die goed wat ek moet aan werk hou. Ek dink isolation is nie altyd dat dit werk nie. As ek dink die isolation werk regtig nie. Isolation van mense wat jy gesien Ja, het, daai is werk. fyn, ja. Daai verstaan Maar ek ek. bedoel in ander situasies ek daar. Ek dink ek het nog nooit soos 'n probleem gehad wat vir my nou so stres opwek, dan het ek heeltyd rondom die probleem gehad. Of ek het miskien al dit gedoen, maar ek moet anyway terugsirkel na die probleem toe, verstaan jy? Maar sy deel mos met die probleme met die wyn. Ah? Hoe ek nou ergens sien? Hy het conversations met 'n bottel. Die antwoord is op die bodem, ouwe. Hy Ek moet mos daar uit maar uitkom nee. Ja, die lieg, man. Dit die wyn nie. Hy wil maar man wat doen so, maar party mense doen dit nie. Party mense doen dit en dit is unfortunate. Hier is 'n vraag vir jou. Hoekom dink jy mense kan nie weet nie hoe om te deel met stres nie? Hoekom dink jy is die rede? Dink jy dit is hulle is nie geleer nie, hulle is nie educated? Ek dink dit is 'n skill ding nie. Ek dink dit is 'n skill ding nie. Ek dink is mense is te bang om het on hulle situasies mee te deel, man. Kyk, soos jou karakter sê baie, my bro. So, en hoe jou hart is, hoe jy operate, dit sê baie. En dis hoekom mense hardloop na soos miskien drank toe of mense hardloop doen snaakse goed of sien jy, net om hulle weg te kry van daai probleem af, sien jy. Vir daai tydjie, ja. En dis altyd temporary. Kyk, veral soos jong mense. Ek dink nou baie soos as jy ons praat nou van praat, dink ek baie na jong mense se kant toe. Veral soos jong mense, jy sal sien as daar 'n situasie kom wat jy miskien voel dit is nou te heavy op jou. Jong mense is altyd vir met bro, wat doen jy vanaand of wat doen jy nou? Of spat sommer uit of verstaan jy? Want sy wil nie alleen wees en deal met hy thoughts miskien. So nou soek sy die liewerste temporary solutions of temporary satisfaction om hy ligter te maak vir jou. En ek dink dis hoekom baie mense nie kan deal met stres wat hulle het nie. Sien jy? En ek dink stres is die oorsprong van baie goed ook, man. Veral Dis ja, ek is nie my hare nie, ou. Ja, ek wil ook nog net gesê het. Ja, maar stres het laat vir jou goed doen buite jou karakter wanneer dit op 'n punt kom wanneer dit te veel raak. En ek het nou nie experience met depressie nie. Ek het nou nie experience met dit nie. Maar hulle sê jy kom op 'n donker plek waar jy nie meer kan uit nie. Jy kan nie meer uit nie. En nou al ding in jou mind is die enigste uitweg, het sal beter vir almal wees as hy Sy nie nie meer daar hier is is nie. En dis waar En dit kan miskien begin by 'n klein portion van stres. Wat opgebou het. Exactly. Nie Maar van deal, I mean, is dit ding, ag, is nie so 'n big deal nie. Maar jy weet sien dat jy niemand, hy wil niemand niks met jou te doen hê nie. Want daai is die tipe mens wat jy is. Niemand kan communicate met jou nie, want sy is net nie ding is nie, man. Sy is nie approachable. Sy is nie approachable nie. Sy is nie 'n mense mens nie. En daai kan goed skade lê. Dan jy soos as dit nou kom by so 'n geval waar jy nie kan deel met stres nie. Dan jy interaction met ander mense kan help met hy stres. Okay, in my geval, né? Ek gaan nou praat uit my ervaring uit, né? Ek dink om te praat oor, ek dink jy mens besef hoe belangrik dit is om, sorry, om iets hard op te sê nie. Om te praat daaroor. As soos vir my, as ek stres en ek praat met my partner oor dit, oor die stres wat ek het, na die conversation voel ek beter. Het mag dalk nie, maar ek kan fisies voel as iets weg. Iets is weg. Die so probleem is miskien nie gesolve nie, maar Maar daar ek is 'n kan las van jou. Exactly, en ek kan beter nou sien na die probleem. Want dit wat ek terugkry, is nie net goed wat my ore streel nie, dit is fisiese maniere hoe ek kan deal met dit. En dis hoekom is dit belangrik om direk te sê wat die probleem is. As jou probleem is, kykie, maak 'n voorbeeld, ek het social anxiety. Maak 'n voorbeeld nou. Dan kan hy persoon vir jou help met daai, maar nou sê sy het net stres. Hoe weet ek met watter stres moet ek vir jou help? Of wat sê ek vir jou? Sê ek net vir jou, kyk, nee, om het head on aan te vat is die beste manier om dinge te doen. Waar dit nie in 'n oomblik net so kan gebeur nie. Verstaan jy? So ek dink om te praat oor stres is nogals, daai is jou heel eerste stap wat jy doen. As jy met iemand anders praat, gee hy persoon gee vir jou, sê dalk iets wat hy nie aan gedink het nie. Want in die stres is 'n man mos maar baie tunnel vision. Sy kan nie lekker goed aan solutions dink nie. En is nie dat jy kan nie, is net sy's nou in 'n situasie wat baie As pressure op. Is pressure, ja, is pressure. Kyk, soos ek en sy nou wanneer van gepraat. Hier gestaan. Toe praat ons van soos die pressure en hoe sy miskien snaaks function binne in hy situasie. Want kyk, baie mense sê nee, ek werk so net onder druk. Onder druk is ek die ou. Yes, ek is under pressure, man. Ek is under pressure, man. Soos by my het ek opgelet. As ek onder pressure is, maar byvoorbeeld ek is onder pressure by die werk. My fokus is mainly op daai, op die werk. Dan neglect ek meeste van die tyd die ander responsibilities wat ek het. Daai is die een gedeelte van. Ek neglect alle responsibilities. Nou wat ek daai stres uitgesort het, nou is die stres by my ander by die ander respons. So die een sort ek uit, maar dan behou die ander. Domino effek. Verstaan jy? As niks fout om net vir iemand wat hy in vertroue te neem te sê, kykie, ek sukkel met dit, man. Ek sukkel met daai. En ek het nou weer daar het ek 'n video gekyk. Die persoon sê, of is Kevin Gates, hy sê daai vriend wat altyd lag, hy wil altyd almal happy maak. Hy sal saam met persoon lag, maar sal hy agterna vir hom sê, kykie, sy laat ons so lekker voel, is sy alright? Ek is hier as jy wil praat, nee. As enige iets vir jou pla. En hy is al wat hy sê vir die ou. Hy interrogate die persoon nie. Dis nie al wat hy sê. Maar hy sê 'n mens weet nooit waar die 'n next persoon gaan. En daai is maar net 'n gesig wat die persoon opsit om bietjie vir hy oomblik te laat vergeet waarmee hy regtig deel. En hy voel in hy oomblik miskien hy het iemand met wie hy dit kan deel nie. Dis hoekom hy sal altyd, as hy sien dis die life van die party en whatever, almal gewoonlik waar niemand oor hy persoon. Van hy persoon is maar altyd happy. Hy is altyd happy. Sy dink nie nog hy gaan snaaks so goed. Of sy sien dit nie dat Die man deur stres gaan nie, man, want hy is altyd lekker. So daar is een ding wat ek nog als gelike het. Pa, wat hy noem. Wat hy Van, noem, ja. Kyk, is soos 'n man goed word, nee. Ek is nog nie 'n goed man nie. Of ek is 'n goed man, maar ek is hier. Dis jou eie goed man. Ah, ek is nog besig om te mature. Maar soos ek mature, begin ek te besef dat almal het maar 'n fase of het maar fases in hulle lewe dat hulle deur iets sal gaan. As niemand, jy kan die rykste persoon in die wêreld is, maar daar gaan nog altyd 'n tyd wees waar jy miskien 'n issue sal hê of 'n probleem sal hê wat vir jou miskien onder stres of onder druk sal sit. So niemand is maar sy lewe is maar so smooth Even met sailing. al die geld ook. Al die geld in die Even met al die wêreld, geld nee. ook het jy stres. Awê. Maar dink jy stres kan net negatief wees? En dan moet jy self besluit hoe dit klink. En hy oomblik klink dit reg vir my. En hy man punch, hy hoor jy skiet hy man se gie of wat hoe Ek gee. skiet hy man se gie. Toe hoor hy man punch wanneer en hy man skop die mure. Nee, ek voel ook aan nou jy sien nie die pilaar nie, my bro. Regtig waar? Die mense Sy is nou dink ek is 'n pilaar. Sy is nou die persoon wat my nou lekker laat Awe. onderstaan. Sy jou ways baie. En soos julle mos nou weet, moet die outro mos maar nou Sy kan nie gebeur. nou Vir ons gezongen.